It's the complimentary breakfast. So ons het vir jou vanoggend iemand in die ateljee by ons en hy is 'n ou wat moet oorleef op die straat. Hy is haweloos, is die mooi Afrikaans, is homeless. Gideon van die Jeffer is by ons. Hallo Gideon. Goeiemôre, hoe gaan dit? Môre man, môre. Nou Gideon, as ek nou sê jy's haweloos, dan dis nie 'n grapie nie. Jy bly op die strate. Op hierdie stadium, dis waar. OK, waar bly jy? Op hierdie oomblik is ek op die hoek van Steve Biko en Fred Nicholson. OK. Pretoria. En nou, ons weet nou daar's al hierdie shelters en sulke tipe van goed. Hoe gereeld is jy in 'n shelter? Hoe gereeld is jy op die straat? In die winter is dit 'n probleem. Daar is glad nie plek in die winter nie, want dit is gepak. Daar's te veel mense. Ja, in die shelters nou. Dis reg. So, nou wat het jy nou daar op daai hoek? Het jy daar 'n kombers? Het jy wat? Ja, wat het jy hier oor kan die hoompie? Dis nogal heel veilig. Nie eintlik veilig nie, maar moet slap met een oog oop, een oog toe. Alright. En hoe lank slaap jy al so op die strate? Ek is nou al so 2 jaar op die straat. OK. Nou hoe oorleef jy op 'n daaglikse basis? Gaan jy vry vir geld by motoriste? Nee, wat doen jy? Ek bedel glad nie. Ek loop van huis tot huis en ek soek werk. Ek doen enige huiswerk, tuinwerk, was tot karre, net om te survive. Ek is 'n kwalifiseerde elektriesien. Beteken is daar klein jobbies uit. Nou, hoe het jy op die straat beland, Gideon? Is 'n lang story. Ek het die pakket gevat daai tyd, 1995. Toe is ek oor see, genoeg geld gehad. Ek gaan keer in Brazil. Ja, ek gaan jol daar. Dis die waarheid. Bietjie geld gemors. En 2010 het ek weer teruggekom na Suid-Afrika vir die World Cup om Brazil te ondersteun, en hulle het dit nooit gemaak. En van daar af is ek eintlik basies op die straat. OK, so jou pakket geld het jy uitgekeier in Brasilia. Ek het dit uitgekeier, dis die waarheid. En toe jy nou São Paulo, Brazil. Hoeveel geld is weg daar as ek mag vraag? Yesterday, so amper 500,000 rand daai tyd. Ja, Gideon. En ek het waarheid te sê, ek het gemors. Ja. En dit is altyd jammer dat mense die lesse na die tyd leer, nee, nie voor die tyd nie. Sien, daai tyd was al baie werk buitekant, baie kontrakwerk, maar deesdae nie meer dieselfde nie. Okay. Van so, een werk na ander werk gegaan vanaand. So dis nou van 2010 af, maar jy sê jy's net 2 jaar op die straat nou. Ek het blyplek gehad by my seun. My seun is in Pretoria. Uh-huh. Ek het by hom gebly vir 'n hele ruk. Hy is eintlik nou in Centurion. Ja. En my dinge het nie vlot uitgewerk. OK, nou, dis nou die ding, mense gaan nou vir jou sê, ja, maar jy weet, jy kan 'n job kry as jy wil, jy weet, as jy ophou suip, dan kan jy 'n job kry. Mense sê sulke goed vir mense wat op die straat bly. Almal dink so, glo my, mense dink so, maar dit is nie die waarheid. Wat is die waarheid? Om buitekant is survivors nie maklik nie. Ek meen, mense slaap in die koue, jy kan nie ordentlik by die werk opdaag nie, want jy is nie skoon nie, byvoorbeeld. Iemand het vir my gesê dat dit is 'n groot issue, want jy kan ons nou nie gaan vra vir 'n job as jy nou, jy het nie 'n soet nie, jy's vuil. Jy kan nie gaan vir 'n ordentlike onderhoud nie, want jy lyk nie goed nie. Ja. Jou voorkoms is nie goed nie. As min plekke waar ou kan was, is dit? Daar is glad nie plek om te was nie. 'N man gaan maar party so nou en dan sommer na die spruit toe om te gaan was. Nou wat eet jy? Ag. Ou loop maar en vra party keer vir kos. By die hoompie. Die hoompie ondersteun nou nogal heel wat. En hierdie nuwe Outreach Center, hulle ondersteun ons so nou en dan. Want jy is die, wat is hierdie New Life Outreach Center? Wat is hulle? Dit is 'n organisasie, 'n kerk. Hulle kom so nou op Vrydag, veral Vrydag aand, kom hulle gee hulle kos, klere, ondersteun ons so 'n bietjie. Amazing. Luister, ons wil nog met jou gesels, Gideon. Ons wil hoor nog 'n paar dinge by jou, want ek dink daar's 'n hele paar mense wat wanpersepsies het hoe dit is om te bly op straat. Baie mense weet glad nie wat aangaan nie. Glo my. Ja, dis juist die ding en ons wil daarby uitkom. En ek wil veral vir mense vra of hulle, want baie mense is onder daai indruk dat is jou skuld, dat jy kyk, dit is eintlik jou skuld, nee, dat jy op die straat geëindig het. Dit is 'n man se eie skuld. Maar mense dink dit is jou skuld dat jy nog die heeltyd op die straat is, en dit is nie noodwendig jou skuld. Nee. Partykeer, soos okay, dit kan tussen 'n mate nog steeds sy ou se skuld, maar in watter mate? Kyk, ek 'n man is eerlik. 'N man het buitekant te survive, moet jy maar 'n drink maak. Okay. Om ietsie drink om warm te bly. Is jy alkoholis? Nee, ek is glad nie alkoholis nie. Ja. Al probleem wat ek het, ek rook sigarette en dit sit. Ek is nie op enige drugs of iets nie. Ek maak se nou na my drink. It's the complimentary breakfast.